Nou het ons die twee manne hulle bly daar langs die Limpopo. Twee manne en moeder. Pa, ma en Kerniels. Kerniels is daar, jy weet, die manne is ook nie baie te doen nie. Hulle wil ook nie eindelijk werk daar nie. Is maar een leierige wereld. Hy is aangestem en jy krijg subsidies, jy kan maar wacht daar. Maar nou sit hy so met sy mes. Wat sy soort mes het hulle weer so? Joseph Rogers. Joseph Rogers. Hy het hulle so mee gekerf, jy weet. En nou sit hy so en dan. Toe hy so een prempie het en hy kerf so. En die sien het moe geword. Nou skuif hy maar so om die huis, jy sien. Nou is jou plaas toilet is so 30 tree daar vandaan. Of nie te ver om te loop en so nie. Maar hy kerf. En sy sien, Kerniels, het moe geraak van hierdie niks doen. En een moore sê vir hom, tot ziens pa, tot ziens ma. Hy sê, tot ziens sien, ziens sien ma. Hy gaan maar moe kerf. Kerniels is weg, jy weet, na die groot stad toe. Hy gaat toe nie, gaan in die leer in. Nou is Kerniels weg, die ou kerel gaan maar so aan, maar gaan maar aan, jy weet, en so gaan hulle met die pa bakke. En so, maar dit gaat nie aan en dan drink hy van hierdie heerlijke ou Maroola, Mampoer, so nou na ietsie, jy weet. En na 2 jaar kom Kerniels nou terug. Hy het een handgranaat gesteel in die army. En sy pa nog so in kerf en sê, dag pa, hy sê, dag sien. Gebeur. Dag ma, ma, waai so, dag sien. Hy sê, pa, nie, ma is hier by nie, excuse, nie, ek neem my story op. Kerf hy maar so, jy weet. Hy sê, pa, ek het iets teruggebring van die groot stad af om vir pa te wys hoe dit werk. Hy sê, ja, sien. En hy haal die handgranaat net by die spuis uit en hy rol hom so daar aan die plaas toilet in en daar rol by af. Kama! Een verskrikkelijke jong, jy sê net van spul en so plate. Daar in die liggen. En die ou man sê so, jy weet, hy sê, Kerniels, as ek jy was, so ek nie gedoen het nie. Hy sê, hoe kom nie pa, hy sê, jou maas daar binnen. Kerniels hardloop, jy weet, en hy kyk so af in die groot gat daar. Hy sê, ma, maas, ma, all right. Hy sê, ja, sien, dit moet maar seker iets wees wat ek geëet het. Ek vermoed ek jy my nie skrik nie, Jan. Vir? Maar hier is weer dinge achter jou hier.